My naam is Ansu en baie welkom by die Speelhoekie. Hier by die Speelhoekie leer ons elke week meer van Jesus en meer van die Bybel. Vandag gaan ons weer gaan kuier by ons twee maatjies, David en Daniel. Is julle opgewonde? Is julle reg? Kom ons doen dit. David! David en Daniel, David en Daniel. Waar is julle? Sien julle hulle? Ansu. Is jy? Sy, David, wat maak jy? Kom uit, man. Nee, ek is 'n bietjie skaam. Hoekom is jy skaam? Ek het op my teen gemors. Kyk hoe vuil is jou hare. Waar is jy? Voel grond. Wat is nou, David? Ek het in die tuin gespeel. My mama het gesê ek mag nie. Ek moet my huiswerk doen en nou het ek gemors op my hemp. Oepsies, ja. Nou is jou hempie vol grond. Ja, en my mama het gesê, hy mag nie vuil word nie. Ach nee man, dit sê ek het ook nie so erg nie. Kom, wys gewoon so lyk jou hempie. Okay. Kom, David. Oeh, gatapatapa, oeh, David is baie vuil. Weet, en ek weet nie wat nou om te doen nie. Ach nee, David, ek sal jou help. Dat ek jou aas sê. Kyk, hier so vinnig, maar jy was stout, David. Ek weet, ek moes geluister het vir my mama en nou is my vuil en nou gaan sy my bak slaag hier. Nee, sy sal nie bak slaag hier. Kom, ek sal hier so vir haar mooi gaan staan en verduidelik dat jy net 'n foutjie gemaak het en ek seker sy sal dit verstaan. En kyk, nou is jou hempie weer skoon. Oh, yay! Nou dink ek jou hare ook skoon maak. Sjoe. Baie dankie, Ansu. Jy het omtrent rof gespeel daar in die grond. Dit was so lekker. Ek het bal gespeel. Ooh, lekker bal gespeel. Oef, kyk hierdie grondstukkies, David, ete. As ek kom, ons kam jou haartjies pragtig en mooi. Ooh, netjies. Kyk hoe mooi lyk hy nou, maatjies. Lyk jy nie mooi nie? Dankie, Ansu. Dankie, maatjies. Dit is so 'n groot plesier, David. Nou lyk jy spiekeries. Weet julle wat dat hier nie my aan dink, maatjies? Wat dan, so? So, jy mag nie buiten gaan speel het nie, nie? Nee. En toe word jou hempie vuil, omdat jy iets gaan doen het wat jy nie mag doen het nie. Ja. En toe wil jy nie na ons toe kom nie, want jy het skaam gekry vir hoe vuil jy was vir wat jy gedoen het. Nie? Ja, en ek is bang julle sê by mama. Ons sal nie vir mama sê nie, hierdie is 'n geheime plek. Nee, net ons weet van hierdie plekkie en ons hou dit hier so tjoepstil, want jy weet jy iets verkeerd gedoen, nee. Ja. En jy het vir ons kom sê dat David het vir ons kom sê dat hy het geweet hy mag nie buite gaan speel nie. Hy weet wat hy verkeerd gedoen het. Ja. So dan voel ek net dit is okay. Ten minste weet jy wat jy gedoen het en jy het vir ons kom sê dat jy verkeerd was. Maar sal julle en my ma my vergewe? Natuurlik, David, ek is doodseker mama sal jou ook vergewe, want sy weet, jy is nou jammer, jy voel sleg vir wat jy gedoen het, nee? Ja. En dit laat my dink dat wanneer ons soms sonde doen, dan voel ons ook sleg en ons wil nie dan altyd na Jesus toe gaan nie, nee? Nee. Want ons voel vuil, ons en voel... En skaam! En baie skaam, want ons het nou iets verkeerd gedoen, so dan word ons ook vuil, net soos jou, ja. Net soos jou teehempie. Maar in plaas daarvan om weg te hardloop, wat ons baie graag doen, want ons voel vuil, ons kry skaam, ons dink die Here gaan met ons raas, ons dink die Here gaan met ons straf, ons dink hy gaan nie meer van ons hou nie, ons dink hy gaan nie meer vir ons lief wees nie, nê? Ja. Maar dis nie die waarheid nie. Jesus wil hê jy moet na hom toe kom, sodat jy vir hom kan sê en jy het klaar, jy was baie hartseer en jy het baie skaam gekry en jy was baie jammer vir wat jy gedoen het, nê? En jy het geweet jy was verkeerd. Ja. En toe kom jy uit en toe kon ek jou hempie vir jou skoon maak. En dit is presies so met Jesus. Wanneer ons sonde doen en ons word vuil in ons hartjies, dan wil hy nie ons moet wegkruip nie, want ons kan nie ons hempie self skoon maak. Nee, ek nee? Kon nie hierdie doen nie. Nee, jy het ons nodig gehad en net so het ons Jesus nodig om ons hartjies weer skoon te maak. En hy sê vir ons, hy wil hê ons moet na hom toe kom sodat ons ons hartjies kan skoon maak by hom. Ja. Hy is die enigste wat ons harties kan skoonmaak. So hy wil ook hê dat wanneer ons sonde doen, moet ons na hom toe kom en vir hom sê, Here, ons is baie jammer dat ons hierdie gedoen het en ons weet ons was verkeerd. En hy gaan nie met ons raas nie en hy gaan nie vir ons wegjaag nie, want hy het genade. En genade is ietsie wat Jesus vir ons gee wat ons nie verdien nie. Want ja, jy was verkeerd,
Jo. So wat eintlik moet gebeur is, mama moet vir jou paslaag gee en mama moet vir jou raas, sodat jy nie weer hierdie doen nie, né? Ja. En presies so met Jesus. Maar hy doen nie, hy raas nie met ons nie, God raas nie met ons nie, hy sê vir ons, ek het Jesus gestuur, sodat ek julle hempies kan skoonmaak, die hele tyd, dat maak nie saak hoeveel keer jy jou hempie vuil is nie, oor en oor en oor, maak hy jou hempie skoon, en selfs as jou hempie so vuil is, het kan nie eers meer skoonmaak nie, weet jy wat doen Jesus, hy geef jou een nieuwe hempie. Oh, ja, dis amazing! Yes, so dit gaan dos nooit, nie genoeg kansen by Jesus nie. Dit is wat ons altyd moet weet is. As ons sonde doen en ons voel sleg oor wat ons gedoen het, dan moet ons nie weghardloop nie. Ons moet na hom toe gaan. Ja. Ons moet hom sê, Jesus, ons is baie jammer. Ons het sonde gepleeg. Ons het sonde gedoen. Asseblief vergewe ons. En hy sê, "Sjop, dan, klaar gedoen. Poep, jy is vir jou nuwe hempie, skoon gewas, alles is lekker. Sit 'n glimlag op jou gesig. Niks is lief vir jou." Jesus is baie lief vir ons. Hy is so lief vir ons. En dit is vir ons nodig om te onthou dat ons sonde het. Jo. Jesus sê nie dat wanneer ons in ons hartjies het, dat ons sonde net gaan weggaan nie, nee, David? Nee, ons sonde gaan nie net weg nie en hy weet het ook. So ons moet weet dat ons het sonde, want Jesus weet ons het sonde. God weet ons het sonde, dis hoekom hy Jesus gestuur het. En as ons nie kan erken dat ons sonde het, nie kan ons nie erken dat ons iemand nodig het om ons skoon te maak. Ja. So dan kan ons nie Jesus erken nie. So wanneer ons Jesus erken, erken ons ook dat ons sonde het, want ons erken dat net Jesus kan ons skoon maak. Uh-huh. Hoe mooi is dit nie? Dis verskriklik mooi. Nee. En ons lees al van in die Bybel. Oh. Ja. Kan jy vir my lees dan? Natuurlik, David, ek sal vir julle ook lees, maatjies. So julle kan vir mama en papa vra om julle Bybels te gaan haal en dan maak jy oop by 2 Korintiërs 12. En ons gaan lees net van vers 9 tot vers 10. Oké. Okay. En daar staan dit. Sy antwoord was, my genade is vir jou genoeg. So dis nou, dis sy ouma. Jy weet wanneer mama jou kleertjies was, dis sy skoonmaakmiddel om jou hempie nou skoon te maak. Is sy genade. Is Jesus se bloed. En my genade is vir jou genoeg. My krag kom juist tot volle werking wanneer jy swak is. En Jesus bedoel hierso wanneer ons swak is, wanneer ons kan erken dat ons sonde is. En wat great is hiervan is selfs wanneer ons regtig swak is, wanneer ons moeg is, wanneer ons nie meer wil nie, wanneer ons vol sonde is, wanneer ons op ons swakste is, sê Jesus, selfs dan is my genade vir jou genoeg, want my krag kom juist tot volle werking wanneer jy swak is. Daarom sal ek baie liewer, dis nou die mens, die mens sê, daarom sal ek baie liewer oor my swakhede roem, sodat die krag van Christus my beskutting kan wees. Daarom is ek bly oor swakhede, beledigings, ontberings, vervolging en moeilikhede. Dis net baie baie groot woorde vir daarom is ek bly as dit nie lekker gaan nie, of wanneer dit moeilik is. Ja. Want in die moeilikhede, ter wille van Christus, want as ek swak is, is ek sterk. Ja. Nee, want Jesus is by my en hy maak my sterk, maak nie saak wat nie. Exactly. So David, jy kan nou vir mama gaan sê, jammer dat jy die tuin gaan speel het, maar jou hempie is skoon, sy hoef nie meer daaroor te bekommer nie, ek het jou skoon gemaak, jou hare wil wel nie plat bly nie, maar jy lyk net netjies soos jy is. En, dan weet ek, Jesus is baie lief vir jou, en as jy ooit in jou lewe sonde doen, of wat ons moet doen is, bid. En vir Jesus sê, ek het dit gedoen en ek is jammer. Exactly. So maatjies, julle kan mama en papa gaan praat, hoor bietjie by hulle, hoe hulle sonde, wat vir hulle sonde is, en dan kan julle saam bid en vir Jesus vra om julle sondes te vergewe, julle mooi skoon te was en vir julle 'n nuwe hempie te gee. Dis 'n groot plesier David, ons hoop jy het 'n baie lekker week. Maatjies, ons hoop julle het 'n lekker week. Sê tata vir die maatjies David. Bye maatjies. Bye.